Welkom bij ons online dienst, Dr. Dio Wommer. Ons is opgewonden om tijd samen met jou te spanderen. Ons wil je net herinneren dat ons niet die worship live uitsaai, maar zodra die preek begin, skakel ons direct weer naar die preek. Geniet die dienst samen met ons. Is dit een haas, daai Teddy? Is maar eens een stel oor, hoor. Nice. Mooi. Lekker. Het is lekker cozy hier vandag. En ons gaan sommer in iets induik, is dit alright? So'n bietjie soos 'n family, lekker saam kuier oor 'n ding, wat nogal serieus is. Ons begin vandag ons nuwe reeks. Ons nuwe reeks naam is Noodsaaklik. So ons gaan oor 'n paar goedjies bietjie gesels wat noodsaaklik is. Vir jou om jou lewe in balans te kry. En ek wil jou regtig uitnooi is om, dis 'n 6 weke reeks. En ek wil jou uitnooi om te probeer om soveel as moontlik Sondag by te woon. In hierdie reeks, want ons gaan nogals baie prakties praat, is hoe om jou lewe in balans te kry. Nou, baie van ons dink ons lewe is in balans, nee, baie van ons voel ons lewe is in balans, en dan wanneer ons bietjie oor dit gesels, en bietjie oor dit kuier, kom ons agter, is nie in balans nie. Okay, en al is dit klein adjustments, en ek gaan vandag ietsie prakties vir jou wys ook, dan is dit belangrik om dit ook net te maak en te doen. En so ek wil jou uitnooi is om dit waaroor ons praat, regtig te gaan toepas in jou lewe. Okay, gaan pas dit toe in jou lewe. Dit is een van die grootste uitdagings vir my nog altyd gewees in die kerkwêreld, is ons kom Sondag hiernatoe en jy hoor 'n stunning preek, veral omdat dit ek is. Wat lag jy, Reyne? Jy kan hoor as ek 'n grappie vertel, dan lag Reyne uit sy hart uit. Wat is stil is hy nou, Jekko, kyk vir my. Ok, dit was 'n grappie, dit is nie omdat dit ek is nie, maar jy hoor hierdie stunning preek en jy stap uit en dan is daar net nie handles aan dit, is hoe ek dit kan toepas in my lewe nie. So jy voel ge-encourage en jy voel, joh, dit was 'n lekker Sondag, maar how do I apply? En in hierdie 6 weke gaan ons baie kyk, is how do you apply? So ek gaan bietjie met jou gesels oor 'n klomp goedjies. Ek gaan dalk 'n paar goed sê wat jou gaan challenge. En dis okay. Dis okay. Ek het 'n vriend gehad wat 'n pastoor was. Hy het gesê sy mission as 'n pastor is to make a couple glad, a couple mad and a couple sad. Dan het ons werk gedoen, né? Nee? Maar ek gaan jou bietjie challenge, ek gaan jou bietjie druk en ons gaan reguit praat oor sekere goeders. Ek glo persoonlik dis hier waar ons moet praat oor goed. Dis hier waar ons reguit met praat oor goeders, want dis in die kerk waar jy veronderstel is om te leer van hierdie goed, nie op 'n ander plek nie. Jy is nie veronderstel om op YouTube goeders te gaan leer nie. Jy is nie veronderstel om na ander mense toe te gaan om sekere goed te leer. Dis die kerk se verantwoordelikheid om ons te leer oor sekere goed. Stem julle met my saam? Julle mag maar sê amen. Goed, ok. Dis ons verantwoordelikheid om mense te leer wat reg is. Dis ons verantwoordelikheid om mense te leer wat verkeerd is. Dis ons verantwoordelikheid om mense te help om hulle lewe in balans te kry. Nou, ek dink meeste van ons ken Stephen Covey se boek, wat hy praat met oor die 4 kwadrante van 'n ou se lewe. Nou, as jy dit nog nie gelees het nie, dit is 'n ouerige boek, jy kan hom kry, maar ek wil dit vir jou sommer op die bord wys, op die bord. Dis so, dis skerm. Voel soos 'n onderwyser. Daar's 4 kwadrante. Ek het dit sommer net so gemaak, want dis eintlik 'n baie beter prentjie wat hy vir jou skets, maar net so dat jy weet, daar's 4 kwadrante, een is dringend en belangrik, en dan is daar dringend en nie belangrik, en dan is daar nie dringend en belangrik, en dan is daar nie belangrik en nie dringend. Nou wat hulle sê is in jou eerste linksbo kwadrant is dis wat jy moet doen. As dit dringend en dit is belangrik is, dan jy is nodig om dit gedoen te kry. As dit nie dringend en belangrik is nie, dan moet jy dit schedule. Jy moet vir jouself sê, okay, wanneer gaan ek dit doen? So jy sit dit in jou dagboek. As dit dringend en nie belangrik is nie, dan moet jy dit vir iemand gee om te doen. Okay? Jy het nodig om dit te delegate. En as dit nie belangrik is nie, en dit is nie dringend nie, los dit. Stupid om daar tyd te spandeer. As dit nie belangrik is nie, en is nie dringend nie. Nou, Instagram is nogals een van daai.
is nie belangrik nie. Is nie dringend nie. Is nie dringend om te kyk hoeveel mense het gelike wat jy gepost het nie, nê? Is nie dringend nie. So dis nogals maar die realiteit is meeste van ons mense funksioneer in die eerste kwadrant. En ons hak daar vas en dan brand ons uit. So ons sukkel, ons is heeltyd besig met dringend en belangrike goede. Die hele tyd. En ek wil begin met 'n stelling en ek wil vir jou sê jy moet nooit toelaat dat die dringende dinge die vyand word van die belangrike dinge nie. Moet nooit toelaat dat die dringende dinge die vyand word van die belangrike goed nie. Alles wat dringend is, is nie belangrik nie. OK? Alles wat dringend is, is nie belangrik nie. Een simpel voorbeeld, ons gaan kyk na 'n paar voorbeelde is wat belangrik is is om eers vir jou kind te luister. Terwyl jy besig is met iets. Trap baie keer in daai struik. As ek besig om sê nou maar voor te brei of besig om te werk en so aan. En dit waarmee ek besig is is soort of dringend, maar is nie belangriker as daai klein mensie wat nou langs my staan en nou my aandag nodig het nie. Dit is baie belangrik. Moet nooit laat dit die vyand word nie. Want anderster gaan jy as jy daar vasgevang word, gaan jy uitbrand. Wil jou hierdie sê is how we spend our days is of course, as how we spend our lives. Hoe jy jou, in sport sê ons, hoe jy oefen is, hoe jy gaan speel, en dis die waarheid. Net so by the way, geluk aan al die bulle, well done. Dis maar een power handeklapie gewees. Shame man. Geluk aan julle, ook die stommers. Ek het hulle, julle kan julle geldjie na die tyd kom al hoor. Yes, wat jy nou gedink het, jy sal so gelukkig wees om die leeuws te wen. Maar die leeuws moet net 14 van die begin af op die veld sit, dan speel hulle beter. Anyway, okay, so stupid grapie, kom ons gaan aan. En ons het nou gesien, daar is hier regtig nuwe mense hier vandag nie, so ek hoef nie om verskoning te vra nie, maar ek gaan vandag bietjie praat oor iets wat ons nie wil hê. Ons in die kerk moet oor praat nie. OK, dan kan ek sien almal, Bernard, wat is dit? Ons kan oor geestelike goeders in die kerk praat, maar ons moet nie oor geld praat nie. Ons wil nie dit hier hoor nie. Ons kan oor geestelike goeders in die kerk praat, maar ons moet nie praat oor hoe om my tyd te bestuur en daai goeders en hoe om in balans te wees nie. Laat my net goed voel, kom ons praat oor die Here en wat die Here aan die kruis gedoen het, maar moet nie met my praat oor hierdie goed nie. Maar ek wil half die teendeel vir jou sê, dis juist waaroor ons moet praat in die kerk. En ek wil dit vandag vir jou bewys. Ek wil vandag vir jou baie praktiese manier gee en met jou mooi gesels oor hoekom moet ons praat oor geld, hoekom moet ons praat oor balans, hoekom moet ons praat oor finansiële beplanning, hoekom moet ons oor daai goed praat. Nou, ek gaan nie jou geld vra nie, hoor, so relax. Ek gaan jou nie vra nie. As jy dit wil gee, is jy welkom. Ons is scan me. Nee? Ek gaan nie jou geld vra nie. Hierdie is regtig vir jou. Okay, hierdie is genuine vir jou, want ons gaan daarna kyk. Maar ek wil begin met 'n stelling wat nogals dalk die wind uit jou seile uitgevat. Hoor hierso, as jou finansies nie in balans is nie, is jou verhouding met die Vader ook uit balans. Dit is 'n moeilike ding om nou te sê. Nou gaan jy vir my sê, Bernard, hoe kry jy dit nou? Want ek wil vir jou sê, jy kan nie 'n Christen wees, 'n oordentlike verhouding het met die Here en jou finansies is uit balans uit nie. Dit is moeilike goed hierdie om te hoor, maar dis die waarheid. Want dit sit druk op jou. Dit sit onnodige pressure op jou. Dit create onnodige vrae in jou lewe. En daar's drie reëls of drie wette wat ek vandag vir jou wil demonstreer. Gaan my besem. Ek het my skoonma se ryding gebring vandag om vir julle gaga ietsie te wys. Ja, ek gaan hom hier agterbere, anders dan gaan jy my slaan met hom. Daar's drie reëls. Julle het al hierdie gedoen, nê? Nee. Jesus, nou moet dit net werk. Hæ? Hæ? Een vir my volgende toertjie. So as jy 'n besem wil balanseer, is daar drie goed wat jy moet doen. Nommer 1, jy het 'n reference point nodig. So jou reference point is daar. As ek hier kyk, dan val hy. Ek moet net nie my laptop breek. Dan val hy, nê? Nee, jy moet opkyk. Die reference point nodig. Dan julle gaan sien wat doen ek. Dan moet jy heeltyd regstellings maak hier onder. Jy moet heeltyd regstellings maak hier onder. En dan, die laaste punt, is jy moet 'n clear objective hê.
So met ander woorde, ons objective is om die besem bo te hou, dis baie maklik, is baie easy. So om die besem dit is nie my doel is net om hom bo te hou, maar ek moet daar fokus en om hom daar te hou moet ek heeltyd corrections maak hier onder. Dis nogals easy. Nee. Drie reels, maar jy kan nie sonder die een nie, want as ek heeltyd corrections maak hier onder, maar kyk hier bo nie, dan gaan hy val. O my God. Hierdie besem is nogal swaar, hoor, hy lyk lig, maar hy is nogal swaar. So die een kan nie sonder die ander nie. Daar's drie reëls wat heeltyd in werking moet wees. Jy moet kyk, fokus, dis jou fokuspunt. Jou doel moet net wees om die besem. Ek kan nie nou wil dink ek moet die besem bo hou, maar ek dink aan allerlei ander goed nie, want dit gaan nie werk nie. En dan moet ek heeltyd regstellings maak. Die hele tyd moet ek regstellings maak. My hand is nooit stil nie, hy beweeg die hele tyd. So die goeders werk saam. Gaan hom nou weer gebruik. Die goed werk saam. Dit is belangrik dat hierdie goeders moet saamwerk. En ek wil jou wys, is dat dis hoe die koninkryk werk. Maar hier is die ding, is, wanneer het kom spesifiek by ons finansies, sien ons nie dadelijk die impak van wat met ons gebeur, met ons financiële beplanning nie. Sien nie dadelijk die impak nie. Met ander woorde, jy sien nie jou financiële impak in jou lewe, voordat jy op 'n ouderdom kom, wat het dalk baie keer te laat is nie. So as jy nie financieel beplan het, as jy jonk was nie, kom jy op 'n sekere ouderdom, dan kom jy achter, dis nou te laat. As jy dan met 'n financiële beplanner gaan praat, dan gaan hulle vir jou sê, hoe oud jy nou? Jy moes daar al begin het. Maar jy sien dit nie nou nie. Al wat jy nou sien is Nikes wat vir jou lê en loer, in Tuttle Sports. Al wat jy sien, is 'n nuwe kar se paaiement, is al waarop jy nou fokus. Nee? En dis die realiteit, jy sien dit nie nou nie. Soos bijvoorbeeld, as jy nie 'n goeie dieet gevolg het, oor 'n sekere tyd nie, dan sien jy die effek daarvan, baie keer te laat. En dan wil jy dit nou regstel, en sekere pilletjies doen dit net nie. Nee? Dan ervaar het nou weer tyd. Nee, die realiteit is, dit vat so bietjie tyd. En jy kan nie net gaan draf nie, jy moet bietjie reg eet ook. So, en dan sit 'n effort, en om het dan te fix, is moeilik. Om het dan te fix is moeilik. Sien, ons is nie Pinocchio nie. Wie van julle ken Pinocchio, nee? Die story Pinocchio. As jy dit nie ken nie, asseblief het huiswerk, gaan Google het. Nee? YouTube het, dit is lame, want die graphics is nie meer cool nie. Maar, dit is, as jy Pinocchio is, houd, maar nie, sienkie wat, ek kan eers die stories, dit weet nou gaan dan nie, magically wakker geword het, en elke keer as hy jok, dan groei sy neus. Ek wens my kinders sê dit. Dit sal vir my die lewe baie makliker gemaak het, maar elke keer as hy jok, dan groei sy neus. Nee? Nou, ons is ongelukkig nie Pinocchio's. Elke keer as ons droog maak, as ons iets verkeerd sê, dan groei ons mond nie. Het sal nice wees as dit gebeur. Nee? Ek denk baie van ons sal dan nogals sukkel om ons lippe by mekaar te hou. As jy nou verkeerde goed luister, dan groei jou ore. Dit sal baie cool wees. Nee? Nou, ek weet, ons ore groei. Van ons ore groei, soos het jy ouer word. Andersin. Dit sal nice gewees het, as ons na die verkeerde goed kyk, dat jou oor swel. As daar dan 'n goudvisie inloop, dan weet ons. Waar was jy? Imagine dit. Dit sal baie snaaks gewees het. Ongelukkig gebeur hierdie goeders nie. So ons kan nie die effek sien van sekere goeders dadelijk nie. En ons as mense is so mekaar gestel, dat ons reageer hoofsaaklik van goeders wat nou met ons gebeur. Dan reageer ons. Maar, dis nie hoe God werk nie. Dis ongelukkig nie hoe God werk nie, en dis ook nie hoe finansies werk nie. Want God het 'n beginsel, wat ons noem saai en maai. Wat jy nou saai, oes jy later. En in ons samelewing vandag is dit baie moeilik, want ons wil dinge nou hê. Ek is baie keer, ek weet nie van julle nie, maar as ek honger is, is ek nie die vriendelikste persoon op aarde nie. Ek kyk altyd Survivor, nee, dan denk ek, ach, is makkelijk.
kan nie verstaan dat hulle selfs so optrek nie, seriously. Maar ek besef nie dat hulle het net 3 ryskorreltjies gehad in die oggend en bietjie water. Ek vir jou sê, as ek op Survivor is, mense gaan sterf as hulle my ryskorrel eet. Dit gaan daar gaan bloed wees. Dit gaan vloei en ek sal beklei vir 'n ryskorrel, want ek raak hangry, né? Ek raak regtig nogals. En dan as ek huis toe ry en ek kom by die huis en ek maak die kas oop en daar's niks. Ek moet nou my woorde mooi kies in my vrou sit hier. Dan is daar goedjies wat hier binne gebeur wat my laat dink aan woordjies wat nie geestelik is. En dan klim ek in die kar en dan ry ek KFC toe. En ek klim nie eers uit nie. Ek ry sommer net daarin. Hulle ken my al. Ek sê, hallo, gaan met jou. Hey, baie welkom terug. Special order. Ek kry my goedertjies en ek ry daar uit en ek eet nou. Nee? Spuit ek, en dan sit nou nie, obviously gaan sit die KFC nou hier. En so, en ontspot sekere mense my, omdat ek love handles het. Maar dis die realiteit hoe ons samelewing vandag is. Ons wil dit nou hê. Ek kon eintlik net gegaan het en gou Pick n Pay toe gegaan het. Ek sou nie dood gegaan het nie, want daar's mense wat nogals vir 40 dae, ek het al vir 40 dae gevas. Ek kon dit actually gedoen het. Net gekry het, gou Pick n Pay toe gery het en self gesonde kos gemaak het 'n halfuur, 45 minute na daai ons ons geëet het. Dit sou eintlik fyn gewees het. Maar ons is nie so nie. Ons is nie so gewire nie, want ons lewe is so gejaag. Ons soek dit nou. Nou meeste van die tyd wanneer mense finansiëel sukkel, dan vra hulle, wat doen ek nou verkeerd? Die moeilike antwoord is, dis nie wat jy nou verkeerd doen nie. Dis wat jy al lank al verkeerd gedoen het. Dis die moeilike antwoord. Byvoorbeeld, as jy 2 mense het en ek geef hulle saad, en die een gaan saai of plant die saad, maak het nat en die ander een hou het in sy hand vas, is die realiteit dat 2 weke daarna, is hulle nog elkeen in dieselfde posisie. Een wat nie die saad gesaai het nie, daar's niks. Een wat die saad gesaai het, daar's ook niks. Maar sy oes kom later. En dis ietsie waarmee ons nogal sukkel. Jy sien, daar is altyd gevolge, as altyd gevolge, as jou lewe nie in balans is. Daar's altyd gevolge daarvan. En ek wil vandag vir jou sê, as miskien was jy al daar, dat jy het gevoel, maar dit is net nie fair nie. Dis nie regverdig nie, geld is nie regverdig. Ek wil vandag vir jou sê, is 100% reg. Jy is 100% reg, want geld volg nie 'n regverdige pad nie. Ons het hierdie miskonsepsie, dat wanneer ons Christen is, dat die Here net vir ons bonatuurlik gaan voorsien, finansieel, en hy doen, maar hy het jou ook 'n brein gegee. Hy het jou ook die Heilige Gees gegee, het jy ook mense rondom jou gegee om jou te kan help met jou beplanning vir die toekoms. So die waarheid is, geld volg nie 'n regverdige pad nie, maar dit kan gebalanseerd wees. Dit kan gebalanseerd, nou weet ek, dit raak dadelijk soos van, ach jy is die Bernard, rarig. Wat wil jy nou eintlik vir my sê, ek gaan arm wees, nee. Hier is die gevolg van, en julle moet asseblief my hart hoor vandag, ek praat uit my hart uit met grootste liefde, maar ons sien dit, die gevolg van finansies van mense se lewens wat uit balans is, is baie meer as net om nie geld te hê. Wanneer kappels by ons kom vir counseling, en hulle beklei oor geld, wil ek amper vir jou sê dat die meeste van die tyd gaan het nie oor hulle cashflow nie. Het gaan nie oor of hulle genoeg of nie genoeg het nie. Dit gaan oor ander goed. Hulle het eintlik huweliksprobleme en nie geldprobleme nie. Dit gaan oor staf. Dit gaan oor waardes. En daarom is dit so belangrik, is meeste van ons, en ek bedoel dit glad nie lelik nie, al sekere goed wat ons nie kan sonder skuld doen nie, maar meeste van ons is so diep in die skuld, meeste van ons jong mense
is so diep in die skuld dat hulle voel dit is 'n eindelose put en hulle kan nie daar uitkom nie. En dis hoekom dit so belangrik is vir ons om mentors te hê waar mense ons vat van jonk af, ons kinders te leer, jong mense in te trek en te sê kom ek help jou. Kom ek help jou met jou finansiële beplanning sodat jy nie eendag op 'n plek is waar jy sukkel nie. Maar ons wil dit nou hê. Ons dink nie toekomsgewys nie. Ons sit nie saad in die grond nie. Ons baseer ons lewe rondom 'n klomp goeders. En ons gaan nou na die woord kyk. Ek wil dit net gou vir jou highlight. Daar's 'n Griekse woord, ekonomia. Oikonomia. En dis waar ons woord ekonomie vandaan kom. Maar hy's 'n samestelling van oikos wat huishouding beteken en nomia wat bestuur beteken. Met ander woorde, huishoudelike bestuur. Household management. Nou Jesus vertel 'n gelykenis in Lukas 6 en julle kan dit later gaan lees. Ons gaan later in die reeks dalk miskien daarna kyk. Maar baie min huise, baie min gesinne praat met hulle kinders oor finansiële beplanning. Baie min gesinne praat met hulle kinders byvoorbeeld oor waar gaan ons, wie gaan ons hierdie maand of hierdie jaar ondersteun finansiëel? Wie gaan ons help? Wie gaan ons belê? Hoeveel geld gaan ons hierdie maand vir die kerk gee? Hoeveel geld gaan ons hierdie maand vir Dorf Hope gee? Hoeveel geld gaan ons hierdie maand bietjie waar gaan ons saai? Jou sakgeld, waar gaan jy dit saai? Hoe baie min van ons mense praat, maar ons praat baie oor finansiële spandering. In ons huisgesinne rondom die tafel, as jy nog rondom die tafel praat, ons baie oor die kar wat ons gaan koop en die huis wat ons gaan koop en dit wat ons gaan koop en so aan. En ons vra ons kinders baie keer, wat gaan jy nou met hierdie geldjie doen wat jy nou gekry het en so aan. O, ek gaan snoepie koop en ek gaan so en so. Baie min conversations gaan oor saai. Baie min conversations gaan oor spaar. Baie min conversations gaan oor finansiële beplanning. Daarmee sê ek nie, mag jy splurge nie. By all means, koop wat jou hart begeer. Regtig, die pastoor sê, koop wat jou hart begeer, as jy dit kan bekostig. Kappels wat intrek, gebruik baie keer hierdie rede. Ons trek in want ons gaan geld spaar. Die regte rede is eintlik dit nie, is 'n 3-letter woord wat ons nie nou noodwendig hieroor kan praat nie, maar in die huwelikskursus is dit die tweede laaste sessie waaroor ons praat. Dis eintlik waaroor dit gaan. Dit gaan nie oor geld spaar nie, dit gaan oor ander dinge. En dan baie keer wanneer hulle intrek en so aan, dan kom ons agter maar hulle spaar actually nie geld nie. Hulle dompel hulle self net meer in die skuld, want dit gaan nie oor geld nie. Dit gaan oor waardes. Dit gaan oor beplanning, gaan oor hoe ons groot geword het. En hier is die ding, wanneer 'n gebalanseerde persoon wat dan nou ek is en 'n ongebalanseerde persoon wat dan nou my vrou is, wanneer ons ontmoet, beteken dit nie ek gaan haar verander nie. En dis net 'n voorbeeld, sy is eintlik die gebalanseerde een, ek is so 'n bietjie ongebalanseerd. Dan beteken dit nie julle gaan nou in balans bly. Dit beteken daar's 'n gemors op die einde van die dag. Want daar's nie beplanning nie. Dis nie in balans nie. So wat ek vandag wil sê, as een area van jou lewe nie in balans is nie, is jou hele lewe uit balans. Ons sien dit wanneer jy 'n kar invat en jy 'n tyre op 'n kar sit. Dan moet hulle balansering doen, anders dit loop jou tyre skeef af. En baie van ons huwelike, baie van ons verhoudings, baie van ons lewens loop skeef af. Ons loop nog. Ons loop. Maar ons betaal 'n boete so elke nou en dan want ons tyre het skeef afgeloop en dan ervaar dit 'n bietjie effort en dan moet ons weer geld spandeer om hom reg te kry en so aan want ons is nie gebalanseerd nie. So mense sien dit dalk nie. Hy loop dalk aan die binnekant af. Die spiekop kan hom nie sien nie en jy kom dalk los en dit is reg. Maar een van die dae gaan jy hom vinniger moet vervang en dan kos dit jou meer geld want jy's nie gebalanseerd nie. Nou vir party lyk dit heeltemal anderster. Party van die ouens spaar maklik maar hulle gee nie. Party van die ouens gee maklik maar hulle spaar nie. Party van die ouens spandeer dit wat nog nie ingekom het nie, jy weet jy gaan die bonus kry, dan spandeer jy hom al, jy weet, hy doen nie lekker beplanning nie, en party van ons doen verskriklike beplanning en ons spandeer nooit niks nie. Ons koop eers 'n roomhuis by Mount Pleasant se engine nie, wat die lekkerste roomhuis het in P, ek noem dit net, en is baie cheap. So, as jy daar stop en jy koop 'n bakkie, want jy kry meer in 'n bakkie as in 'n cone, ek noem dit net vir julle, kry meer in 'n bakkie as in 'n cone, dan kan jy rye skoenies doen, gaan eet jy om daar. Dis money well spent. Money well spent.
Hier's die gevaar wanneer dit kom by ons finansies, is dit verras jou. Kom op een stadium en jy het nou dalk moet jy na die hospitaal toe gaan of jou kar breek of iets in daai lyn. Nou is dit 'n verrassing, ek het nie geld nie. Die realiteit is, ouens, dit is nie 'n verrassing nie. Dit kom eintlik al lankal. Want daar was nie beplanning nie. Dis soos ons in Suid-Afrika weer daarvan, Zelda het nou eerstehands ervaring daarvan. Dis 'n verrassing, hulle het by haar ingebreek, maar hulle het dit lankal al beplan. Verstaan? Is eintlik nie vir hulle 'n verrassing nie. Nee? Ons, maar dis 'n surprise, dis van, oeh, hier's dit nou. En dan wil ons nou beplan. Dan is dit te laat. Dan is dit krisisbestuur en dan opruit ons in die eerste kwadrant. Nou is ons heeltyd daar en ons is heeltyd daar en ons is heeltyd daar en ons is heeltyd daar. Dit is belangrik, dit is dringend, dit is belangrik, dit is dringend. Ek moet my finansies optel. Want jy het klaar lewensstandaard geadopt. En jy moet nou daarby bly. Dit is baie moeilik. Daarom sê ek dit partykeer hoe meer goederes ek het, hoe meer staf ek het, maak dit partykeer makliker om buite balans te wees. Nou luister, ek wil dit baie duidelik sê vandag. Ek het dit al gesê, ek wil dit hier sê. Dis goed om goed te hê. En ek dink ons moet mekaar 'n bietjie goederes begin gun. Ek weet nie of julle met my saamstem nie. Jesus, as iemand 'n mooi kar ry, sê vir hom well done. Moenie eens kinders en sê jy's As jy 'n kar kan ry, kan jy 'n kar ry. So wat? Ek ry met my skedonkie selfe plek toe. Dis fyn. Ek het net nie so, ek ry net nie so lekker nie. Maar gaan daar uitkom. Gee my net kans, ek gaan daar uitkom. Maar gun, kom ons gun mense iets, né? Nee? Dis goed om goed te hê. Dis lekker om goed te hê. Gun dit vir die mense. Probleem is net as baie keer wanneer jy baie staf het, dan klatter dit bietjie en dan sukkel jy om gedissiplineerd te wees. Hoekom? Want ek sukkel om die korreksies te maak, want ek het nie nodig. Maak dit sin? Ek het genoeg goeder, so ek maak nie genoeg korreksies nie, en dan raak hierdie goedertjies op, so ek kan die besem een bietjie neersit, want ek het nog staf, en dan raak mens nie so lekker gedisciplineerd nie, nou beteken nie, dat het verkeerd is om goed te hê nie, asseblief, dis glad nie wat ek sê nie, inteendeel, ek glo dat die Here jou wil bless, ek glo dat die Here wil hê met baie hê, jy moet jou hartsgoeders wat jy begeer met jy kan hê, en hierdie is nie 'n Christen ding nie, hoor, Ek wil dit graag vir jou sê, jy kan geen geloof in enige iets hê, of jy kan eintlik nie iets wees, as jy nie finansieel beplan nie. Dit is nie 'n Christen ding nie. Maar ek wil vir jou sê, dat as jy Jesus volg, en as jy 'n volgeling is van Jesus, nee, dan moet jy sy teachings rondom finansies nakom. Nie nakom nie, maar volg. Jy moet luister daarna. Want baie van ons dink geld en politiek is dieselfde. Jy mens moet nie daaroor praat in die kerk nie. En ek wil vandag vir jou sê is dat die Bybel praat meer oor finansiële bestuur as wat hy praat oor om geld te gee. Dis interessant, maar dis die waarheid. Jesus self teach meer oor hoe om jou finansies te bestuur as om geld weg te gee. Want wanneer die finansies reg bestuur is, dan gaan jy kan geld weggee. En ons gaan net in twee vinnige skrifgedeeltes induik vandag. Net twee. En ek wil hê jy moet my mooi hoor. Hoor wat sê die Here vir jou. Dis nie Bernard nie. Hoor wat sê die Here vir jou. Matteus 6 vers 21 sê. En in die Amplified sê hy hom so. For where your treasure is, there will your heart be also. Die Passion Translation sê. For your heart will always pursue what you esteem as your treasure. So waar jou staf is, is waar jou hart is. Hierdie is nou moeilik. Dis die waarheid. Waar jou staf is, is waar jou hart is. As jy regtig wil weet, nê, wat vir mense belangrik is, kyk waar spandeer hulle hulle geld. Vir my sal dit skoene wees. Ek's ernstig. As jy wil kyk wat vir mense belangrik is, kyk waar spandeer hulle hulle geld. Of, as jy wil kyk wat vir mense belangrik is, wanneer hulle in 'n finansiële knyp is en hulle moet nog 'n bietjie goed verkoop, kyk waaraan hou hulle vas, wat hulle nie wil verkoop nie. Daai kar wat baie werd is, wat jy nooit meer ry nie, want jy is te jammer vir hom. Kinders mag nie in daai kar eet nie,
Skoonma mag geen hom rein nie. Hy word elke keer gewas en in die garage ingetrek. Hy gaan nie eers koffie toe nie. As jy hom verkoop, 5 jaar na die tyd, dan het hy 2 kilo's op. Maar jy wil nie hom verkoop nie, maar dit is myne. Dis verstaan, dit is belangrik. Of nie, moenie aan my collection vat, moenie aan my mesversameling vat nie. Nee, ek kan R50,000 vir dit kry, maar moenie aan dit vat nie, want dis myne. Verstaan jy? Dit beteken vir jou absoluut niks nie, hy leer aan die kas, en dit is, maar jy kyk iets so nou en dan pak jy het uit, en dan polish jy hulle, en dan, oh. Jy haal het uit as die boyfriends kom kuier. Pak jy jou mesversameling al uit. Sê, Boeta, sit hier so, laat ons gesels. Sien my versameling. Party het geweersversameling, dis dalk beter, want jy kan hom, as hy weghardloop, ook nog bykry. Baie keer wanneer mense in finansiële knyp is, en ons allemaal was al daar, kom ons wees eerlijk, ons allemaal was al daar, dan kyk jy, wat kan ek verkoop? Daai ding wat jy aan vasthoud, dis staf wat jou beheer. Dit is wat jou het. Of, jy kan kyk, wat vir mense belangrik is, wat sal hulle voor baie skuld gaan maak, om dit te kry? Maak hulle baie skuld. En dit is nou weer wat ons laas week so vinnig gaan gekyk het, dit gaan maar oor die ego, nee, wat ek het en wat het kos, bepaal my waarde, ek heg my waarde daaraan. En dis nie verkeerd om goeders te hê nie, luister, ek wil jou 'n toets gee vandag, en hier is 'n sleutel, en jy gaan my dalk bel en sê, Bernard, ek hou nie van jou nie, nommer 1, want jy het nou hierdie vraag in my kop gesit, en nou vra my vrou my ook hierdie vraag, wanneer ek iets wil koop, maar dit gaan, jy gaan my dankie sê ook, maar 'n toets wat jy kan vir jouself kan toets, is voordat jy iets koop, en voordat jy iets koop wat heel moontlik jou kan besit, en wat jou kan beheer, moet jy die vraag vra. Sal ek hierdie ding vir iemand leen? En as jy sê nee, dan is die kans baie goed, dat daai ding jou hart gaan steel. Dis die waarheid. As jy iets koop, en jy vra jouself die vraag, sal ek hierdie vir iemand leen? En jy sê, dat is nie 'n manier. Is die kans baie goed, dat daai ding jou hart gaan steel. Baie mense leen diergoeders vir mense, regtig, daar is mense hierso, in ons family, wat diergoeders vir mense leen, karre, en huise, en sulke goed, hulle leen het net vir mense. Hoekom? Want hulle besit staf. Staf besit hulle nie. Hulle besit staf. Staf, en ek noem het staf, en dis wat het is. Jesus, soek jou hart, sodat hy nie met jou staf hoef te kompeteer. Dis wat hy hier sê. En daar's 'n tension wat nooit gaan weggaan nie. En ek wil dit vir jou lees in Lukas 16. Daar's 'n tension wat nooit gaan weggaan nie. Ek wil nie vir jou slegte nuus gee nie, maar jy moet dit weet. It is impossible for a person to serve two masters at the same time. Jy kan nie. Jy moet een dien. You will be forced to love one and reject the other. One master will be despised and the other will have your loyal devotion. Your choice between God and the wealth of this world is no different. You must enthusiastically love one and definitively reject the other. So daar is nie 'n middeweg nie. Die konflik en die tension vir ons as mens. Hoor mooi wat ek vandag vir jou sê, want ek beleef hierdie in ons lewe. Dit is, ek praat vir myself ook. Ek preek nie van julle vir julle omdat ek het gedoen het nie en omdat ek het reg het. Maar die tension is nie tussen God en die duivel nie. Jou tension is nie tussen God en die duivel nie. Dit is baie maklik vir ons om te sien dat daar 'n God is en die duivel. Dis hierdie tension. Jou tension is tussen God in jou staf. Dis ons tension. Hoekom? Want dis tasbaar. Dis iets wat ek het. Dis iets waarin ek my identiteit kry. Die konflik en die tension is tussen God en jou staf. Dis iets wat ons moet weet, dit gaan nooit weggaan nie. En die vraag wat ons onsself moet vra, is accumulate ek die staf en ek vra die Here om my te help met dit? Of vra ek God om my te help? Want baie keer negotiate ons met die Here. Ek weet nie of julle al, ek het al baie keer, dan sê ek, Here, as jy nou vir my hierdie ding gee, dan beloof ek, ek beloof, ek sal lief wees vir my skoonma.
En dan is het zo alsof ons denkt, die Here sê, oh yes, thanks man, ek het nooit daaraan gedink nie, dis is nou nice. Yes, jy is oulik weer, jy kom met oulike idees voor een dag. Duh. Want ons negotiate. Ek wil vir jou sê, jy hoef nie vandag na my te luister nie, maar jy kan na Jesus luister, want Jesus het nooit geld gevra nie. Selfs toe hy een voorbeeld gedoen het met een minstuk, en vraag hy vir hulle, check die minstuk, en dan gee hy weer die minstuk terug. Hy het nooit geld gevra nie. Nooit. Want Jesus wil die beste hê vir jou finansies. En ek gaan nou na pak toe gaan wat jy gaan verstaan. Dit is, because Jesus does not want to get your money. Jesus wants to make sure your money does not get you. Selfs die ganse stem sal. So wanneer jy nou in 'n verhouding is, en hierdie is die realiteit, en miskien het jy nodig om hierdie vandag te hoor, wanneer jy in 'n verhouding is en jy argumenteer oor geld, is die kans baie goed, dat het nie gaan oor die geld nie, maar het gaan oor staf. Kans is baie goed, is dat het gaan nie oor of jy genoeg of nie genoeg het nie, het gaan nou oor, is daar 'n waardeverskil. Maar wanneer jy as 'n kappel alles dedicate na die Here toe, dan beklei jy nie oor papier, wat die groot vyf opgeprint het. En terwyl ek het nou vir jou sê, dan begin het nou sin maak. Hallo, dis papier en die groot vyf is al opgeprint. Dis papier, dis goeders, dis staf. Dit is goed wat baie meer belangrik is. En ek wil vandag prakties vir jou ietsie los. Is dat as ons sê, dat ons Jesus' teaching wil volg, dan moet ons weet waartoe ons geld gaan. Ons moet weet waartoe ons geld gaan. Baie mense, as hulle, jy gaan nie na een financiële beplanner toe en sê, hoorie, ek wil my geld by jou invest, en dan sê, oké, okay, ek dink as ons het so toe skuif, dan sal jy ietsie kry nie. As jy so financiële beplanner het, kom sien my. Dis nie dit nie, hulle geef jou definitieve groei, geef jou definitieve percentages, hulle help jy om te beplan en sê, na 5 jaar gaan jy daar wees, en dan gaan jy daar wees. Dit is nie van, as ek dink, as ons in Western Kiro aandele, dan behoort het sap te wees. Ek dink so, ek het gehoor, iemand sê, nee, jy gaan, en jy wil definitief weet, wat daar aangaan. En hier is een sleutel vir jong mense en vir studente. As jy na jou ma toe gaan, en na jou pa toe gaan, en sê, jy soek meer geld, hulle gaan vir jou vrou, hoekom? En as jy sê, want ek is honger, dan gaan hulle vir jou sê, maar waartoe gaan jou geld? En dan gaan jy nie meer geld kry nie. Want jy gaan nie weet nie. Jy gaan nie kloe nie. So as jy een student is, en jy is een tiener, wat ek al, ek sien nie tieners hier nie, so jy is veilig ouers, gaan na jou ouwer toe en sê, maak een lysie, kry slippies, vraag vir een cash slip. Maak een lysie, sê, okay ma, pa, my geld gaan soveel vir kos, soveel vir dit, soveel vir so, kan jy sien, ek kry swaar. Ek het die geld vir niks nie, ek kan nie eens my gul uitvat nie, ek kry swaar. Wanneer hulle die syfers sien, dan gaan jou ma en jou pa en dalk dink, joh, okay, ek doe nie eers ek een beplanning nie, well done, okay, yes, ek voel sleg, hier is vir jou, ons moet een plan maak. Hoekom? Want jy weet waartoe jou geld gaan. Ek wil gaan vir jou een prentjie skep. Imagine, baie van ons sit en ons vra ons Here vir meer. Sit jouself in Godse posisie. Waartoe gaan jou geld? Nee, ek weet nie. Ek dink het gaan so. Nou sê die Here, ek wil ek met jou met meer vertrou, maar jy het nie eers 'n klou, jy het nie eers 'n grip op jou finansies nie. Jy is 'n rentmeester, maar jy weet nie waartoe jou finansies gaan nie. So reël nommer 1 is reference point. Waar is jou reference point? Waar is jou reference point? Waar is jou reference point? Weet jy waartoe jou geld gaan? En ek wil jou uitnooi en ek wil jou uitdaag, is om in hierdie week te gaan en actually moeite te doen om te sê, waartoe gaan my geld? Vat 'n slipie, net vir 7 dae. Kyk waartoe spandeer jy jou geld, so dat jy weet wat te doen, so dat jy kan responsible wees. Ek vandag wil nie hê, jy moet gee nie. Maar ek wil jou in 'n posisie plaas, waar jy kan gee. Waar jy nie onder financiële druk is, wat jy so
in 'n struggle is om net te survive en jy weet nie waartoe jy gaan. Ek wil jou help om op 'n plek te kom waar jy kan doen wat die Here vir jou sê jy moet doen. Want hoeveel keer is ons in 'n plek en in die Here roer iets in jou hart en jy voel jy wil finansiëel bydra of jy wil iemand bless, want dis hoekom ons gemaak is, hoor? Dis hoekom ons gemaak is, dis hoekom ons geseën is, sodat ons mense rondom ons kan seën, sodat ons Christus vir mense kan wees. Maar baie keer voel jy hierdie unction en hierdie prompting is ek wil iets doen, maar jy's nie in 'n finansiële situasie om dit te doen nie as gevolg van jou beplanning. Jy's nie vry nie. En daarom wil ek hierdie vir jou leer en ek wil hierdie vir jou noem en ek wil jou challenge met hierdie sodat jy op 'n plek kan kom waar jy vry is. Waar jy kan doen wat die Here sê jy moet doen. En as die Here vir jou sê as jy moet vir 'n week soontoe gaan, dan moet jy dit kan doen want jy's in 'n finansiële posisie om dit te kan doen en jy kyk nie in mense se oë vir geld nie. Dan is hy jou provider. Hoekom? Want jy het saam met hom beplan. Jy het saam met hom 'n journey gestap waar jy 'n rentmeester is, waar jy beplan het. En die Griekse woord wil ek vir jou opgooi, of opwys eerder. Dis is oikos, huishouding en nomia, bestuur. Want een ding wat ons moet verstaan, man en vrou, is dat ons is die bestuurder van ons eie huis. Jy is 'n rentmeester. En dis tyd vir ons as 'n familie, geestelike familie, om te sê, we take ownership. We take responsibility. En ek besef dalk, miskien sit jy hier, jy besef dalk, jy is in 'n finansiële situasie, maar dis niemand se skuld, behalwe joune nie. Dit is wel iemand, het jou dalk nie gevat toe jy jonger was en gesê, kom ek help jou nie. Ek gaan jou help. 10% gee jy vir die kerk, 10% spaar jy. Jy leef van 80%. Kom ons help jou. Want dis 'n beginsel wat die Here ingesit het. Dis 'n beginsel. En dan leer jy dat as ek nie nou die skoene kan koop nie, dan spaar ek 3 maande en dan koop ek dit. Jy gaan nog steeds loop, ek beloof jou. Mense gaan miskien nie dink jy is so cool nie. Jou skoene is vuil. Maar oor 3 maande dan stap jy in 'n vertrek en jy sê, "How's it boys?" So dit werk. Doen eerder ietsie cash as wat jy gaan skuld maak. Want die oomblik as jy skuld maak, dan besit iemand jou. Want waar is jou hart? Ons kan maar die kiets gaan haal, homie. Waar is jou hart? Hierdie is die moeilike vraag wat ek vandag vir jou wil vra. Jesus kom en hy sê, luister, waar jou skatkisse is, dis waar jou hart is. Waar is jou hart? Is jou hart by jou staf? Of is jou hart by God? En dis wat hy hier bedoel, en ons het al baie keer hierdie goeters heeltemal uit konteks uitgeruk en so aan. Maar dis wat hy bedoel, hy sê, luister, die tension vir ons vandag is nie whether dit ons die duiwel wil dien en whether ons God wil dien nie. Die tension vandag is ons hart by Jesus of is ons hart by ons staf? Accumulate ons goeters en verheg ons waarde aan dit. Of heg ons waarde aan hom. So ek wil hê, jy moet jou oog hou toe maak. En ek wil hê, jy moet jou regterhand vat en hom op jou bors neersit. En vir 'n oomblik wil ek hê, jy moet voel hoe jy asemhaal. Vir 'n oomblik wil ek hê jy moet vergeet van wat rondom jou aangaan, mense wat hier rondom jou sit. Voel net jou asemhaling, voel jou hartklop. En vra jouself hierdie moeilike vraag. Waar is my hart? Waar is my skatkis? Ek wil jou nie vandag manipuleer of jou op 'n emosionele trip vat nie, maar ek wil hê jy moet reflekteer. Ek wil hê jy moet dink aan jou staf.
Dink aan jou kar. Dink aan jou huis. Dink aan wat jy het. En terwyl jy oor toe is en jou hand daar is, wil ek vandag vir jou sê, is daai goed. Een staf. Kan weggevat word. Kan het verloor. Dit bepaal nie jou waarde nie. Maar dink aan Jesus. Dink aan die kruis. Wat Jesus vandag vir jou wil sê, is dat stap nummer 1 is vir jou om te besluit, is waar is jou hart? Want Jesus gaan nie kompeteer met jou staf nie. Hy kan nie. Maar hy soek jou hart. Jou staf is nie vir hom belangrik. En as jy eerlik met jouself moet wees, het ons dalk vandag nodig net weer om onsself te align. En net weer te sê, Here, my skatkis is by jou. My skatkis is by jou. My treasure is by jou. My hart is joune. Maak nie saak wat ek het nie. Maar my waarde is by jou. Vader, ek wil bid vir ons elkeen dat ons vandag ons op 'n moeilike conversation het rondom hierdie goeders waar ons praat oor finansies, ons praat oor beplanning, ons praat oor 'n klomp goed. Wil ek bid dat ons vandag net weer sal besef, is dat jy nie gaan kompeteer met ons goeders nie. En dat ons vandag die besluit moet maak, whether ons goed gaan dien, en whether ons in 'n verhouding met u gaan staan. En laat ons daai lyn definitief vandag net weer eens in ons lewe trek. En dalk sit die mense vandag, Here, wat in die proses is om goeders te accumulate, in die proses is om sekere goed te wil koop en so, want hulle dink hulle waarde hang daarvan af. Hulle dink dat as hulle dit het, hulle beter oor hulle self gaan voel. Hulle dink as hulle dit het, hulle op 'n beter plek gaan wees. Maar ek wil bid dat elkeen vandag hier sal uitstap en weet dat hulle is op die beste plek waar hulle kan wees, as hulle hart veilig by U is. Help ons om nie goeders na te streef nie, maar laat ons U nastreef. En wanneer ons die koninkryk soek, Here, sal U al hierdie goeders in elk geval vir ons byvoeg. Dis so basic en so simpel. Help ons net om het weer te hoor. En laat het weer in ons hart val, Heer. In Jesus' naam. Amen. Hierdie is die perfekte reminder van vandagse boodskap. Hierdie is die perfekte reminder dat wat Jesus vir ons aan 'n kruis kom doen het, het ons in 'n posisie gesit waar ons weet dat ons veilig is. Het ons in 'n posisie gesit waar ons weet dat dit maak nie saak whether ek het en whether ek nie het nie. Ek is veilig. En vandag wil ek jou uitnooi. Ons gaan die kids inbring en hulle gaan saam met ons nagmaal geniet. Maar ek wil jou nooi om hierdie vandag 'n persoonlike refleksie oomblik te maak waar wanneer jy nagmaal gebruik, wanneer ons die broodjies vat, dan besef ons, Here, jou liggaam is vir ons gebreek, vir ons. Sodat ons veilig by jou kan wees. Jou bloed het gevloei vir ons, sodat ons veilig by jou kan wees en laat ons waarde afhang nie van wat ons het nie, maar van wie jy sê ons is.
Nou wil ek jou uitnooi is om tyd daar te spandeer, net bietjie te sit en as jy nodig het om net weer vir die Here te sê sorry Here. I made it about stuff. Ek het dit nie oor jou gemaak nie. Dit daar te doen. In jou persoonlike tyd wil ek jou uitnooi om dit te doen. So ek gaan dit vir die band vra om vorentoe te kom en ek gaan vir julle uitnooi om saam met julle kom kry vir julle. Doen dit saam as 'n gesin. Kom spandeer so 'n bietjie tyd in nagmaal. Baie dankie dat jy hierdie video saam met ons gekyk het. As jy meer oor ons kampus wil weet of jy wil finansiëel bydra, is jy welkom om die ScanMe net hierna te volg. En as jy in Port Elizabeth bly, wil ons jou weer eens uitnooi om Sondag 9:00 by Clarendon Laerskool saam met ons te kom kuier by hierdie familie op 'n missie. Bless you.